Goeiemôre, ek vertrou dit gaan goed daar by julle. Ons het so 'n bietjie paar dae somer weer gekry en ja, dis nogal lekker. Jy weet, ons is nou al die helfte van die jaar. Ons trek nou al daar, die jaar is amper verby. En dis nie 'n wonder dat ons dalk gouer oud word of ons het eintlik nie baie woorde vir die tipe goed nie, maar terwyl ek en jy die geleentheid het, terwyl ek en jy guns by God het, kan dinge maar gebeur. Want ons weet, Psalm 91 is so waar. Dis 'n belofte oor jou en my. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Wat 'n kosbare voorreg vir ons om weer eens in hierdie oggend net ons oë kon oopgemaak het, net om U te mag ervaar in die goedheid en in die guns. Dit wat U vir ons ook in hierdie nuwe dag beplan het om te doen, Here, en ons wil maar net kom vanmôre en ons wil vir U kom sê, Here, hier is ek. Hierdie dag, Here, wat vir my onbekend is vorentoe, weet ek as ek in U hande is, dat ek veilig sal wees. Daarom bid ek vir elke ene van ons, vir die seën van die Here wat ryk maak. Dankie ook vir die woord, Here, wat ons met mekaar mag deel in hierdie oggend. Seën dit ook, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Vriende, ek wil dalk vanmôre 'n bietjie oor 'n baie snaakse ding met jou gesels. Ek wil nie vir jou kom preek nie. Ek wil sekere dinge in herinnering roep wat ek glo in elkeen van ek en jy se lewe gebeur het, van kleins af tot waar ek en jy vandag in hierdie tydperk waar ons leef sit, en dit maak nie saak hoe oud ons is of wat ons gedoen het om tot hier te kom nie. Maar die feit van die saak is dat as ons 'n bietjie rondkyk en ons gesels baie met mense en daar's een ding wat ons agterkom dadelik, en dit is dat ons geaardhede verskil. Daar's sekere dinge waarvan ek hou, waarvan jy nie hou nie. Sekere dinge wat ek doen wat jy dalk nie doen nie. En dit alles kom by ons geaardheid. Nou, as ek 'n bietjie na die woord gaan kyk het en ek wil hierdie woord dalk vir jou 'n bietjie oopmaak vanmôre, dan is dit vir my asof die woord geaardheid beteken dat jy is eintlik geaard aan die aarde. Onthou mooi, Psalm 51 vers 7 sê, in sonde is ek gebore en in ongeregtigheid het my moeder my ontvang. Genesis 6:6 sê die Here, hy sê ek het berou dat ek die mens gemaak het en daar smart in my hart. Want jy sien, in die plek van 'n paradys lewe wat vir jou en vir my bedoel was, het die vyand gekom en het ons beroof daarvan. En daardie sisteem waarin ek en jy verstel was om in te leef, die paradys, het verander in 'n plek van chaos. En dis hoekom die psalmdigter vir ons sê dat jy's in sonde gebore, want die aarde is sondig. En daarom weet ons vanmôre, as ons met mekaar sou 'n bietjie gesels, dat die woord van die Here leer ons dat die liggaam keer terug, Genesis 3 vers 19, in die sweet van die aangesig sal jy brood eet, totdat jy terugkeer aarde toe, want uit stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Waar kom die verskil dan in? Die verskil kom absoluut daarin, is dat ek en jy, die liggaam nie tot bekering kan kom nie, maar die gees. Dis hoekom ek en jy al ewig hierdie, daar's 'n stryd tussen die gees en die vlees. Galasiërs 5 vers 17 gaan lees dit. Daar's so baie plekke waar dit die gees en die vlees teen mekaar is, en die een wat die sterkste is,
Hy oorwin en hy heers. Daarom is ek en jy oor geaardhede wil praat vanmôre. En terwyl jy met jou voete geaard is op hierdie aarde, en dis eintlik, moet jy mooi luister vanmôre, dis eintlik nie mooi om vir iemand te sê, maar hierdie ou staan met al twee sy voete op die aarde nie, want dit beteken dat hy verbind is en gebind is aan die sisteem of in die sisteem van dit wat die Here gesê het, hy het berou oor gehad. Maar dank God dat ek en jy in hierdie oggend kan sê, ons is meer as oorwinnaars deur Jesus se genade, die krag, die liefde, die alles oorheersende van homself, wat hy in jou en my lewe vir ons belê het. Ons is in die wêreld, sê die woord, maar ons is nie van die wêreld nie. 2 Korintiërs 5:1 sê, as die aardse tentwoning dan afgebreek word, wat 'n plek van gebou was, van stene, hy sê dan het ons 'n ewige tuiste by die Here. Jy moet mooi verstaan vanmôre, as ek 'n elektriese apparaat vat, wat nie geaard is nie, dan kan hy my doodskop. Hy moet geaard wees. So nie het jy probleme as jy die elektrisiteit aanskakel na daarin. Daarom is dit nodig dat ek en jy die geaardheid van die sisteem waarin ons gebore is, dat ons dit moet verander. Paulus sê, bedink die dinge wat daarbo is, sodat ons in 'n nuwe dimensie van die vrede van God deur die krag en die bloed van Jesus en die alles oorheersende van die Heilige Gees wat in jou bly, 1 Korintiërs 3:16, 1 Korintiërs 6 vers 19, weet jy nie dat jy 'n tempel is van die Heilige Gees en dat die Gees van God in jou woon nie. Daarom is dit noodsaaklik dat ek en jy moet verander, dat ons die geaardheid van hierdie stelsel moet verruil vir God se genade. 2 Korintiërs 5 vers 17 wat sê, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Hy sê, kyk, die ou dinge het verbygegaan, alles het nuut geword. Ons teksversie vanmôre, wat ek dalk vir jou voorhou is 2 Korintiërs 3 vers 18, ek wil dit vir jou lees. Hy sê 2 Korintiërs, wat ek my net self nie kry, 2 Korintiërs 3 vers 18, wat sê, en terwyl ons almal met 'n onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, hoor mooi, jou met 'n onbedekte gesig is ons besig om die dinge wat God vir jou en vir my bedoel het, ons is besig om dit te sien. Hebreërs 12:1 sê, terwyl daar dan so 'n wolk van getuienis rondom julle is. Ons beleef hierdie goed, ons sien hierdie goed, ons ervaar hierdie goed elke dag. Nou hier sê hy sê terwyl ons met 'n onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid, soos wat deur die Here wat die Gees is. Kom ons kyk 'n bietjie na die situasie vandag. Ons is nou maar eenmal in hierdie stelsel. Maar Jesus het gekom om ons uit te haal, om ons te verlos, om vir jou en vir my te kom sê dat jou naam is in die boek van die lewe geskrywe. En daarom is dit nodig spesifiek in hierdie tyd waarin ek en jy leef, dat ons geaardhede sal moet verander. So maklik neig ons, die natuurlike geaardheid neig ons na die sonde, want jy het groot geword daarmee. Dit was deel van jou lewenswyse. Jou opstaan, jou deur die dag werk en vanaand gaan lê, dit was deel van dit.
Maar toe Jesus gekom het, en hy vir jou en vir my die prys betaal het, toe was alles wat nodig was vir jou en vir my, om in die koninkryk van God te mag ingaan, voorberei gewees. Kom ek en jy gaan dalk en ons leef in 'n astronomiese tyd. Dinge gebeur, dis oorlog en dis siektes en dis pes en dis al hierdie goed wat Jesus in Matteus 24 oor gepraat het. Dis deel van jou daaglikse lewe. Dis so asof ons onsself ingroei om vir onsself te kan sê, dis normaal dat mense doodgemaak word. Dis normaal dat daar duisende mense sterf van siektes. Hierdie goed het in jou geaardheid, wil ek amper sê, het 'n deel van geword om vir jou te sê, nee, maar dis maar alright. Jy kan maar net doen wat jy wil. Maar die woord kom vanmôre na jou en my toe wat sê, sodat ek en jy van gedaante kan verander, van heerlikheid na heerlikheid, soos wat Christus Jesus is. Kom ek en jy, en dis moeilik, dis nie altyd maklik nie. Jy sien hierdie situasie, en gaan lees Romeine 7, waar Paulus sê, hy sê, dit wat ek wil, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil nie, dit doen ek. En dan roep hy op die einde, hy sê, en wie sal my red? Wie sal my red van hierdie situasie, hierdie omstandighede? En dan antwoord hy homself as hy sê, net Jesus Christus. Ek en jy sit baie daar, sit ons in situasies. Die Here sê, Here, ons verstaan nie hierdie goed. Ons weet nie mooi wat is besig om te gebeur en wat gaan gebeur nie. Dan bemoedig ek jou vanmôre met 1 Korintiërs 13 vers 12 wat sê, jy sien soos 'n spieël in 'n raaisel. Jy ken ten dele, maar eendag van aangesig tot aangesig sal hierdie koning van alle konings daar wees om vir jou te verduidelik. Jy moet verstaan vanmôre. Daar is so baie dinge wat ek graag vir Paulus sal wil vra. Selfs vir Moses. Moses, hoe het jy saam met Farao wat jou stiefbroer was, in die paleis groot geword? Daar's baie vrae wat ek en jy wil vra vanmôre, waarop jy nie nou gaan antwoorde kry nie. Maar die feit van die saak is, one glorious morning, Jesus will come. En ek wil jou vanmôre, wil ek vir jou sê, kom ons volg maar net Psalm 91 wat sê, ons kyk nie links nie en ons kyk ook nie regs nie, maar ons hou vas. Ons hou vas aan daardie beloftes wat Jesus deur sy bloed, die prys is betaal. Die cheque is geteken met jou naam op. En dit is die mooi van dit. Ons geaardheid, ja, kan ons aflê. Om 'n nuwe geaardheid wil ek dan, as ons dit so wil sê, te kan vat en te sê, Here, ek neem dit. Ek neem dit met al die liefde. Vanmôre sit jy dalk en jy luister of jy kyk na die video en jy sê vir die Here, maar ek sukkel dalk. Daar is sekere dinge wat ek nie mooi verstaan of dit maak nie saak nie. Dan wil ek vir jou sê vanmôre, net daar waar jy sit, gaan ek vir ons almal 'n gebed doen. Om te sê, Here, sien my gewilligheid. Here, as jy dan niks anderster raak sien in my lewe nie, sien Here dan net gewilligheid vanmôre. Want dit gaan dit wees
wat gaan maak dat die krag van God deur sy Gees in jou en my lewe gaan funksioneer om van ons 'n beter mens te maak. Kom ons bid saam. Vader, dit is so 'n kosbare voorreg vanmôre om te weet, Here, dat U het ons uit die sisteem, die wêreldse sisteem, uitgehaal, bloed gewas, nuut gemaak, om ons, Here, oor te plaas in die wêreld van die lig. Ek weet vanmôre, dis nie verdienste nie, Vader. Ek weet vanmôre, dis nie wie ons is of wat ons doen nie. Een ding weet ons vanmôre, en dis genade. En daarom bid ek vanmôre vir elkeen van ons. Miskien sit iemand, Here, wat luister of kyk, en hulle is nie seker nie, dan bid ek vanmôre, Gees van God. O Here, met alles in my binneste, bid ek dan vir so 'n persoon vanmôre, dat U sal ingryp, sal nuut maak. O Here, sal oprig, en dat U sal doen, dit wat gedoen moet word. Seën, Here, vanmôre, elke ene van ons. Ek bid vir hierdie tyd waarin ons leef. Dankie, Here, dat ons nie 'n gees van vrees het nie. 2 Timoteus 1:7 sê dit vir ons, Here. Maar Vader, dat ons altyd weet, ons skuil en ons is by U. Dankie vir dit vanmôre, Here, is my gebed. In Jesus naam. Amen en amen.